Is jij bewust daarvan dat jij een geseënde is? You are the blessed of God. Is jij bewust daarvan? Het jy al gebid, seën my Here, seën my? Of het jy al een bumper sticker gesien? God seën Suid-Afrika. Het jy het al gesien? En ek wonder of ons besef wat het werkelijk beteken as jy vir God sê, seën my. Het jy het al gedink? Ek wil afskop vandag, ons het laatste week gekyk wat beteken het as God ons met die verbond lief het, wat hy ons lief gehad het, ons het na die verbond gekyk laas week. Ek wil vandag kyk na Genesis 22 vers 16 tot 18. Wat sê die Here oor vir Abraham? Kom ons lees saam. Die Here sê, omdat jy my gehoorsaam het, en nie eens jou geliefde seun van my weerhou het nie, neem ek een eed, dis nou die verbond, neem ek een eed, dat ek jou oorvloediglik sal seën. Hoor nou baie mooi, is net daar hou. God sal jou oorvloediglik wil seën. Hy sê dit vir Abraham, hy sê ek wil jou oorvloediglik seën. God wil nie net jou seën nie, hy wil vir jou meer gee as wat jy nodig het. Het jy al daar gedink? Hy wil vir jou seën ver bo wat jy kan doen. Nou mense, hierdie is nie net 'n preek om te sê bigger is better nie. Die gaan vir jou wys hoekom God jou wil seën. Dan gaan hy aan. Ek sal jou nageslag vermenigvuldig tot 'n ontelbare menigte, sê hy vir Abraham. Soos die sterre aan die hemel en aan die sand van die see, en hulle sal hulle vyande oorwin. Hier kom het nou. In jou nageslag sal alle nasies van die aarde geseën word. Dit sal alles gebeur, omdat jy my gehoorsaam het. Is wonderlik. God sê aan Abraham, ek gaan jou seën, en dan gaan uit jou een nageslag kom. En die nageslag wat uit Abraham uitkom is wie? Israel. En Israel gaan een land wees, wie geseend gaan wees. En deur Israel moet die hele wereld geseën word. En daarom kan jy vandag hier sit, as God een belofte maak, kan jy dit huis toevat. Stem jy saam? As God een belofte maak, kan jy dit bank toevat. Hy het een eed gemaakt, is een verbond, en God se verbond maak hy altyd met homself. Hy koppel sy eie eer aan sy verbond, en hy sê, uit Abraham, het gaan allemaal geseend wees. Jy kan jou langs jou sê, jy is een geseende, want jy kom daaruit. Hier is een groot probleem gewees, Israel het baie verhewe gevoel, dat hulle nou die uitverkorenis van God is, en omdat hulle gedink het, hulle is die uitverkorenis van God, het hulle gesê, ons is die geseëndes, en hulle het dit een binnenkring ding gemaakt, hulle het die kring gesluit, en sê, allemaal wat buiten Israel is, is nie die geseëndes nie, die wat binnen in Israel is, is die geseëndes. Maar dit was nooit God se plan nie. God se plan was, Abraham se nageslag, deur daai mense moet allemaal geseënd word. En daar mis die jode het. En ons kon Jesus se frustrasie sien met die jode toe hy op aarde was, dat hulle dink alles kom hulle toe. En Jesus gaan uit en hy preek en hy praat met die mense buitenkant Israel oralste. Dis hoe kon hom so gehad het. Hy het iets anders verstaan. Hoor wat sê Paulus, raak in hierdie nageslag van Abraham, want die Israeliete is baie verhewe gewees, die jode was baie verhewe, dat hulle is nou die uitverkorenis, en hulle is geseend, omdat hulle so oulik is, omdat God hulle gekies het. En wat maak het met my en jou? En hierso is een baie mooi, Romeine 9 vers 7 tot 8. Die blote feit, dat mense afstammelinge van Abraham is, maak hulle nog nie ware kinders van Abraham nie. Want die skrif sê, Isak is die seun uit wie jou nageslag sal kom. Dit beteken dat Abraham se fisiese kinders nie noodwendig ook allemaal God se kinders is nie. Maar dit is die kinders van die belofte wat Abraham se ware nageslag is. Daar is die uitverkiesing. Die uitverkiesing is allemaal wat kinders van die belofte is. En wie is kinders van die belofte? Kinders van die belofte is ek en jy wat Jesus belei. Ons het belei dat Jesus lewe en opgestaan het, vandag in die regterhand van God sit. Dit is wat die Bybel sê, ware kinders nou van Abraham is. Kan jy dink hoe die jode gevoel toe hulle het hoor? Ons is nie al geseëndes wat daar is nie, wat nou? Hy sê letterlik vir hulle, julle dink julle is die nageslag van Abraham. Julle kan ook die fisiese nageslag van Abraham wees. Maar laat ek nou vir julle sê, die ware kinders van Abraham, is allemaal wie Christus belei.
So ek en jy is letterlik in die stamboom, die familieboom van Christus ingeplant. En daarom kan ek en jy roem, soos Jesus sê, ons is nou broers van Jesus. Dit vat ons na een volgende platform toe. Ons is nie stiefkinders nie, ons is nie aangenome kinders nie. Paulus sê, ons is die ware kinders van God. En daarom wil ek vir jou sê dat jy een geseende is. Maar ek dink jy ons sien het altyd nie. Ek dink jy ons weet hoe geseend ons eindelijk is nie. En daar is niemand anders wat het beter kan verduidelik as Rob Bell nie. Ek wil jy moet saam met my na 'n kort videoclip gou kyk en gesels ons weer. Dankie. I keep seeing this bumper sticker that's popular where I live. It says, God bless America. Every time I see one, I think, God has. God has blessed America. America is around 6% of the world's population, and we consume over 40% of its resources. The point isn't, how can God bless America more? The point is, how can America bless others? In the Bible, when God blesses somebody, when God gives to them, it's so that they'll bless and give to others. There's this verse in the Bible in a letter called 1 Timothy, and it says, command those who are rich in this present world not to be arrogant or to put their hope in wealth. Now, I always assumed this verse was for somebody else. I mean, specifically somebody rich, but I have a car. 8% of the people in the world have a car. 92% of people in the world would see you and I driving in our cars. And I don't care what kind of car you have, 92% of the people in the world would see us driving in our cars and they'd think, rich. Do you have access to clean drinking water? Because somewhere around 1 billion people in the world don't even have clean water. And so you and I, like, we go to the sink, we take out a glass, we get something to drink. But hundreds of millions of people in the world would watch us doing that. And they probably say to themselves, man, it must be nice. Have you eaten today? Because somewhere around like 800 million people won't eat today. Like 300 million of them are kids. Like every couple seconds, somebody dies from hunger. Like how much change do you have on you? Like your wallet or your purse? How much money do you have on you right now? Around 1 billion people in the world live on less than $1 a day. Experts say that in order to provide like water, basic health and nutrition for everyone in the world, they say the estimates that it would cost somewhere around $20 billion, which is how much Americans spend in 1 year on ice cream. We are so rich. But maybe you have this sense, like you look around and you have the sense like you don't have that much because you see people who have even more. But it's a dangerous thing when we start to think that our world is the world. I mean, we're like bombarded with all these images of the newest models and the latest styles. And after a while, our stuff, it starts to seem
kind of average or outdated or not good enough. But for the rest of the world, our life is the commercial. Our stuff is the catalog. We're the picture in the advertisement. What isn't good enough for us, for the rest of the world, would be more than enough. So the verse in 1 Timothy, it says, command those who are rich not to put their hope in wealth. And then it goes on, it continues, and it says, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. That phrase, the God who richly provides us with everything. All that we have is a gift. Food, it's a gift. Clothes, gift. Roof, gift. That breath that you just took, it's a gift. Now there are some who say, no, you don't understand. I've worked for what I have. I deserve it. It's mine. But like it says in the book of Deuteronomy chapter 8, it says, you may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, because it's God who gives you the ability to produce wealth. So there's nothing wrong with wealth and possessions in themselves. I mean, God never condemns people simply for having things. I mean, they're gifts from God. It's just that God made us for so much more than just enjoying our stuff. God gives for a reason. And so the verse, the command begins to those who are rich. And it says, don't put your hope in wealth, put your hope in God. Then it continues and it says, command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. And when the writer uses the phrase good deeds, he's referring to this ancient Hebrew concept called the mitzvot. The word mitzvot is actually in Hebrew language, it's the word commands. So the ancient rabbis taught that when we do the commands of God, when we do good deeds, we're helping to repair and restore the world. So the first Christians, they picked up on this, like in a letter called Ephesians. One of them wrote that we're saved by the grace of God through faith in Christ in order to do mitzvot, in order to do good deeds. We're saved to do good works. And so we're commanded to do mitzvot and to be generous and willing to share. And then the verse wraps up this way. It says, in this way, and this way is the rich, that's us, becoming generous and willing to share. It says, in this way, they lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age. And in doing this, they take hold of the life that is truly life. Now, when some hear the phrase laying up treasures, you know, they start to think of like money and wealth and mansions, but Jesus never even used the word mansion. I mean, nowhere in his teaching is it about, or is the point, getting more stuff. It's not the goal here on earth, and it's not the goal someday in heaven. For Jesus, it's about being content. It's about taking hold of the life that is truly life. It's about realizing that the kinds of people we're becoming matters. It has eternal implications. It's about our future. It's about our forever. As ek nou moet vra, is ons ryk of is ons ryk? Is ons geseend of is ons geseend? Ek dink een mens moet altyd van een ander invalshoek kyk. Waar vind jy self? Ek wil graag na hierdie vers gaan kyk. 1 Timoteus 6 vers 17 tot 19. So Paulus praat hier met die rykes en ek wil sê, ek dink hy praat met my. Ek dink hy praat ook met my. Hy sê, sê aan hulle wat ryk is in hierdie wêreld, om nie te trots te wees en op hulle geld te vertrou, wat spoedig sal verdwyn. Nie geld wat spoedig sal verdwyn nie. Maar hulle vertroue moet in die lewende God wees, wat hulle ryklik sal skenk alles wat hulle nodig het om te lewe en geniet. Sê hulle moet die geld gebruik om goed te doen. Hulle moet ryk wees in goeie dade en moet ruim gee aan die in nood.
Hulle moet altijd gereed wees om wat God aan hulle gegee het met ander te deel. Deur dit te doen, sal hulle vir hulle 'n skat opbou, 'n goeie fundament in die toekoms, sodat hulle die echte lewe kan ontvang. Daai woord het my gegryp toe ek het lees. Hy sê die echte lewe ontvang. Ouens, is jy bewus daar's 'n echte lewe en daar's 'n onegte lewe? Daar's echte lewe en onegte lewe. En ek het 'n bietjie gedink en mediteer oor wat kan ware lewe wees en wat kan verkeerde lewe wees. So daar's 'n manier hoe ek en jy kan leef, hoe ons werklik lewendig voel, waar jy content is, waar jy gelukkig is, en jou geluk en jou blydskap nie afhang van of die nuutste, die oudste, die grootste, die beste is nie. Maar dit wat jy het, in diep dankbaarheid kan geniet. Sê, dankie. Wat is hierdie echte lewe? Toe Jesus op die aarde was, het hy heeltyd gepraat, hy het gesê, die koninkryk van God het naby gekom. Die koninkryk van God is besig om te kom. Het jy al gedink wat is die koninkryk van God? Die Engels het 'n mooi woord, hulle sê, the reign of God. Dit is waar die shalom van God, wat beteken shalom? Die vrede van God. Nou wat denk jy is vrede? Het jy al gedink daar? Ek denk ons denk baie keer vrede, is die afwesigheid van konflik. Stem jy saam? Is die afwesigheid van konflik. Maar die woordie shalom is eintlik 'n baie groter woord. Dit sê nie net afwesigheid van konflik, dit sê 'n plek waar alles in orde is soos God dit wil. Waar goeders in hulle regmatige plek is waar dit wil. So shalom is om te sê God se wil. Goeders is soos God dit wil. So, wanneer Jesus sê die koninkryk van God moet kom, wanneer Paulus praat van die echte lewe, dan praat het van wanneer ek en jy leef, soos wat God vir ons liggame, ons as mens, ons siele, gewil het om te wees. Dit is die echte lewe. En ons moet glo dat toe Jesus aarde toe gekom het, het hy vir ons die beste moontlike manier gewys om te kom leef. So as Jesus Christus vir ons sê, en as Paulus vir ons sê, die echte lewe, en as goeders wat jy moet doen, en goeders wat jy nie moet doen nie, dan beteken die goeders wat ons doen, dan begin ons lyk en in lyn kom met die echte lewe. En dis nie om by jou te steel en te vat nie, maar dit is om oorvloediglik terug te gee vir jou. Terug te gee wat? Lewe. Terug te gee lewe. God wil hê jy moet lewe hê, en jy moet dit geniet. Dit is die echte lewe. Nou, hierdie idee, kom nie net van Paulus af nie, en ek wil dit net duidelik stel. Hierdie idee is om niemand te laat sleg voel wat iets het nie, nie. Ja. Dis om te sê, dankie. Dis waaroor het gaan, dis om te sê, dankie. Dis om te besef, ek het dit. Dis om te sê, Here seën my is een ding, en hou dit aan, bid, asseblief moet nooit opbou nie, maar ook 'n diep bewustheid. Ek is geseënd. Dankie, Here. Ek is geseënd. Ek is geseënd. Ek is die geseënde van God. En die goeie dinge wat God vir my gedoen het, gaan nie opbou nie, hy gaan het ook aanhou doen in my toekoms. En daar is 'n geheim met hierdie hele konsep, dat ons die echte lewe leef, want God wil vir die echte lewe gee. Waarom? Want daar is dinge wat hy van jou wil weerhou, slegte dinge, en hy gaan het nou vir jou uitwys. So waar kry Paulus hierdie idee? Paulus kry hierdie hele idee, kry hy by Jesus. Jesus het geleer in Matteus 6 vers 19. En ek wil hom is drie gedeeltetjies en dan gaan ons ietsie doen wat ietsie anders doen. Luister mooi, hy begin daar. Jesus sê: Moenie vir julle op aarde skatte bymekaar maak waar mot of roes dit wegvreet en diewe inbreek en dit roof nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot roes dit sal kan bykom nie, en waar diewe nooit sal kan inbreek en roof nie. Onthou, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. So Jesus is besig hier om iets te leer, hy wil vir ons wys hoe lyk die echte lewe, hy wys vir ons hoe lyk die echte lewe, hy sê vir ons iets, nou sê hy, jou oog is 'n lamp vir jou liggaam, 'n suiwer oog laat lig instroom so dat jou binneste heeltemal verlig kan word, maar as jou oog vuil of sleg is, versper dit die lig in jou binneste. En jou binneste bly geheel en al donker. Al die lig wat jy gedink het jy het, in werklikheid donkerte is, hoe pik swart
is jou donkerte dan nie. Waaroor praat hy? Nou gaan hy aan en sê hy, niemand kan tegelijkertijd twee baas het nie. Hy sal of die een renond en hy sal die een lief hê. Of hy sal die een liehal wees en teenoor ander een geringskat. Om God en die geld God saam te dien is onmoontlik. Kijk, Jesus kom vat een voorbeeld, en hy sê ons oe, die ou mens sê, die antieke mens het gedink, jou oe is waar die lig inkom, wat jou siel verhelder. En hy leer, en hy sê, wanneer jou oe oop is, en levendig is, gaan lig inkom, dit gaan jou leven verlig, dit bring vir jou ware leven, dit bring vrede, dit bring diep vertrouwe. Okay. Maar wanneer jou oog dof raak, vuil raak, dan kan die lig nie inkom nie. En dan sê hy interessante ding, die lig wat jy dink jy het, is eindelijk maar donkerte. Nou, hoe word ons oog vuil? Dit is wat ek nou wil hê ons moet verstaan. Hoe word ons oog vuil? Eenvoudige ding, het gaan nie oor of jy baie het of jy min het nie, dis nie waar het gaan nie. Het gaan oor, as jy baie het, as jy min het, waar lê jou vertroue op? Dis eindelijk al wat God wil hê. Is as jy het, as ek en jy 'n kar het en ons in die top 20% van die wêreld is, as jy lopende water in jou huis het en jy word so skatryk geag deur die grootste deel van die wêreld, vertrou jy op dit wat jy het en by mekaar gemaak het en nog kan doen, of vertrou jy op dat God môre en oormôre en oormôre vir jou gaan voorsien? En wat God eindelijk vir jou wil bring is dit, luister nou mooi, en hierso is die vryheid wat ek denk, hier is die blessing van vandagse boodskap. Wat God wil jy moet besef, en Jesus sê dit nou, kom ek lees net vir jou hierdie gedeelte, hier sê hy, nou net die volgende vers sê hy, Matteus ek denk is van vers 25 af nou, daarom sê ek vir julle, hou op om julle te bekommer oor wat julle daaglikse lewe, of oor julle daaglikse lewe. Dit sê hy, hou op om jou te bekommer. Kyk gou vir my. As jy spanning dra, bekommernis het, oor môre, jou ou dag, jou aftrede, oor enigiets in die toekoms, geet vir jou lewe of vat dit lewe weg, sê vir my. Geet vir jou lewe of vat dit lewe weg. So wat is die gawe wat God vir jou gee? Hy wil nie ook om dat sleg voel omdat jy het nie. Dis nie wat hy wil doen nie. Hy wil jy... Jy moet besef wat jy het. Sal. Wil jy moet besef wat jy het. En dan wil hy hê, jy moet jou vertroue skuif van wat jy het en wat jy nog kan bekom in jou eie hande uit, na hy sorg vir jou. En hy sê, dat Jesus sê, dit is die ware lewe. Wanneer ek en jy kan besef, alles wat na ons toe vloei, vloei uit die hand van God uit, en God se hand sal teenoor sy geseëndes nooit toegaan. Wat verdwijn in jou lewe? Come on, mense, wat verdwijn in jou lewe? Bekommernis. So wat is bekommernis oor die toekoms dan nou eindelijk? Bekommernis oor die toekoms is eindelijk geloof dat God nie daar gaan wees as hy reeds in jou verlede was. So met ander woorde, Jesus wil vir jou lewe gee. Hy sê, eindelijk, hoef jy nie bekommer te wees oor môre. Nou, hier is 'n boodskap van die mans en die vrouens. So hy sê, daarom sê ek vir julle, hou op om julle te bekommer oor die daaglikse lewe. Oor wat julle sal eet en drink, of oor julle liggame wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos nie? Vroukie, jy kan jou man stamp. Sê, stop dit. Is die lewe nie belangriker as kos nie? Of is die lewe nie belangriker wat jy sal aantrek nie, nou kan jy jou vrou stamp. Stop dit. Hy sê nie, moenie mooi aantrek, jy stem ek saam, is ek graag. Hy sê nie, moenie lekker eet nie, is ek graag. Sê wat hy sê nie. Maar as jy gaan bekommerd oor die dingetjies wat jy nodig het om dagelijks die lewe te kan geniet, hy sê, ek gaan voorsien. En nou gaan hy, en dit is wat nou interessant raak, nou gaan hy, nou sê hy, nou geef ons opdrag. Hou die voels wat daar vlieg dop. So hy geef jou werk. Kyk na die voels. Het jy het al gaan doen.
Het ek en jou gehoorsaam gewees en gedoen wat hy sê? Het jou uitgestap en 'n stoel neergesit en sê, gaan kyk na die voëls en alles gaan dink wat Jesus wil hê jy moet dink? Hy sê, gaan kyk na die voëls wat daar vlieg. Hulle saai nie en hulle oes nie. Hulle maak nie inskure by mekaar nie. Dit is onnodig, want hulle hemelse Vader gee aan hulle hulle kos. Besef julle dan nie, dat julle vir God nog baie kosbaarder is as hulle nie? Kan julle bekommernis julle lewe 1 sekond langer rek? Nou sê hy, en wat leer hom betref? Wat bekommer julle daaroor? Leer hier die les van die veldlelies. Nou wie van julle het al tyd gevat en na veldlelies gaan kyk? Het jy al veldlelies? Het jy gedoen wat Jesus sê? As jy leer hierdie les, die Engels sê het so baie mooi. Hy sê, consider the lilies. The lilies, sorry, is lilies, nee. Consider the lilies. Is opdrag. Ek jy moet het consider. Consider beteken go and think long and hard about this. En raai wat, jylle kry nie huiswerk vandag en ons maak die huiswerk in die kerk. Klaar? Ons gaan het consider. Hy sê, gaan dink of gaan leer hierdie les by die veldlelies, wat so prachtig in blom staan. Hulle sloof hulle nie af nie, om hulle kleren te maak nie. En toch sê ek vir julle, selfs Salomo in al sy glorie, was nie so prachtig aangetrek soos een van hulle nie. Jesus geef ons opdrag. En ek denk, as ons hierdie opdrag verstaan en begryp, dan hoop ek jy gaan vandag, is jy gereed om vandag so bietjie met minder bekommernisse uit te stap en so stukkie meer lewe te ervaar? Ons gaan vandag, deel van ons aanbidding, jy het gesien, ons het net 2 liede gedoen vandag, deel van ons aanbidding is 'n bietjie introspeksie. Is jy gereed daarvoor? So ek wil vra vir Karina om agter toe, vorentoe te kom. Sy is so prachtig aangetrek vandag, kyk hoe mooi lyk, sy is soos 'n veldlelie, dankie my liefie. Ek gaan dit hoor vandag by die huis. Ok, liewe gemeente, ek nooi jou uit, saam met my. Wil jy nie net, jy het nou hier, jy is nou hier. So kom ons doen dit. In jou oë sluit, daar waar jy sit. Maak jou oë toe. Jy hoef nie, begelei jou net in die tydjie. Bid saam met my, Jesus Christus. Begelei my om wat u vir my vra te doen. Heilige Gees, help my om aan die veldlelies te dink. Help my om my eie lewe daarmee te vergelyk en te begryp en te snap wat u vir my vandag wil leer. Gemeente, ek gaan vir jou elke keer net so voorbeeld noem en dan gaan daar 'n tydjie van stilte wees waar ek 'n vraag vra. Dan wil ek jy bedink net 'n bietjie hierdie vraag. Consider the question. Die lelies kies nie in watter veld hulle opkom nie. Wanneer die saaitjie ontkiem en opkom, vind die jong lelie homself in 'n veld. Die veld kan vrugbare grond wees, kan nat klei wees, of klipperige sand. Net so vind ek myself in 'n veld. Ek is gebore in 'n spesifieke tyd, 'n spesifieke jaar, 'n spesifieke provinsie, een spesifieke land. Hoeveel van jou geboorte, hoeveel van jou lewenswêreld het begin uit jou uit, of hoeveel was aan jou gegee uit God uit? Vat 'n oomblik. Jy kies 'n gat. Jy besluit waar jy gebore word. Heer, asseblief net die vereniging. Ok. 'N lelie het geen beheer wat om hom opkom en om hom groei nie. Wanneer die lelie opkom, kan het wees dat hy vir sy lewe moet veg deur die doorings en die kakiebosse. Of die lelie kan nie klein, lelie kan klein en onbelangrik lyk, tussen groot magtige sonneblomme. Net so het ek min beheer, wat om my gebeur.
Ek het groot geword in 'n sekere koöperatiewe struktuur. In 'n spesifieke politieke milieu. Ek lewe in 'n tyd waar mense moet werk vir 'n salaris. Waar versekering moet uitgenooi neem word om my te beskerm. En bo dit alles moet ek probeer om geld weg te sit vir aftrede. Ek kan nie 'n impak maak op die effekte beurs of banke en belastingse reëls verander nie. Ek kan nie armoede uitwis nie. Ek kan nie plakkerskampe tot nut maak nie. Ek kan nie die oseaanse besoedeling stop nie. Hoeveel van my lewenswêreld is my keuses? Hoeveel was God se wil vir my om in hierdie tyd te lewe? Dink daaraan. Dink hieraan. Die lelie van die veld het absoluut geen beheer oor die weer nie. Reën of droogte. Al wat die lelie kan doen, is om maar net te groei waar hy geplant is. Hy kan net weerstaan wat na hom toe kom, soveel as wat hy kan. Hy het geen beheer oor die weer wat om hom is nie. Hy het geen beheer oor wat om hom waai nie. Ek het geen beheer oor die wêreldmagte wat om my mekaar dreig met oorlog of oor staatsgrepe wat uitgeoefen word of magtige industrie wat ons lug vergiftig. Ek kan die mense beheer as hulle kies om hulle lewens weg te gooi deur dwelms te gebruik en sodoende ons wêreld waarin ek leef te vul met angs, geweld, brokenheid. Ek kan nie keer as mense verhewe voel oor my en my ras nie. Ek kan nie alle mense keer wat 'n abortie wil kry. Hoeveel van my lewenswêreld is my keuse? Hoeveel is God se wil dat ek nou in hierdie tyd moes leef? Die veldlelie, kom op 'n spesifieke soort lelie. Kom op met unieke kleur en vorm. Sy vorm hang af van die winter of somer, of selfs die weidende beeste wat om hom gun vir hom lewe of vreet hom op. Hy kan niks daan doen nie. Net so is ek gebore, 'n sekere soort mens, 'n sekere soort kleur en 'n vorm. Hoeveel van my gesondheid en my lewe was beïnvloed deur magte wat buite my was? Tot nou toe het alles in skepping my laat leef. Maar daar was wel baie wat my lewe bedreig het en baie wat nog verder my lewe wil bedreig. Hoeveel van my lewenswêreld is my invloed? En hoeveel van my wêreld is God se gawe aan my? Nou dat ek aan al hierdie dinge dink, was selfs nie eens die beroemde Salomo beklee in purper en al sy weelde mooier aangetrek as die lelie van die veld. So met dit in gedagte, van alles wat om my, my gevorm het en ook my gemisvorm het, alles wat my goed aangedoen het en dit alles wat my benadeel het, groter as dit alles is ek, is kosbaar in die oë van God.
Ek is steeds met heerlijkheid en eer gekroon. Na sy beeld is ek geskape. My God het my lief net soos ek is. Ek verstaan. Ek verstaan dat die sonde van die wêreld my lewe beïnvloed. En dat my eie sonde my wil vernietig. Maar dit is soos kaf in die wind. Teenoor God se onvoorwaardelike liefde. My sonde kan nie standhou voor God se genade nie. God se liefde is soos 'n verterende vuur wat my sonde verbrand, soos 'n woedende vuur die bas van 'n denneboom afbrand. Ek is vry. Hoeveel van my lewe behoort aan my? En hoeveel van my lewe behoort aan God? Liewe gemeente, as God na jou gekyk het van die dag van jou geboorte af, sal hy nie nog kyk in jou toekoms nie. As jy nog elke dag geëet het tot vandag, gaan jy nie môre en oormôre eet nie. God wil die God van jou verlede wees. Hy wil die God van jou vandag wees. Maar God is verseker ook die God van môre. Kan ons ophou bekommer soos Jesus sê? Kan ons bietjie dink aan die voëls in die lug en die lelies van die veld? Blind is my oort en blind. Dit wat ek hoort in myself kon ek nergens vind. Liefs in my hart wat breek is dit wat ek wys, wat ek werklik wil wees. Laat het reën, soms moet mens hier sterk, werkelijk te kan leer. Strooi my vrees dan oor die see, laat die wind my neem, laat die wind my neem. Net loop waar die velde in my groen is, die lig vol maar in die droogte in die oort kyk. O, leer my die kens om te staan dier tyd. Soms moet mens
Lieve gemeente, kan ik jou uitstuur, jy is die geseënde van God. Deel jou seën, deel God en leef die ware leven. Dankie.